Rian, daar is hy. Goeienaand allemaal. Baie welkom bij vanavond se eredienst. Het is lekker om julle hier so te zien. Als je koud krijgt in die dienst, als je daar by die deur gaan kyk, is daar sak en daar is skoot conversies op. Daar is ooit Marlies la ingevat. So, as die koue regtig te erg raak, is jy meer as welkom om vir jou skoot conversie of drie te gaan haal. Ek dink daar gaan genoeg wees. So, jy kan regtig opstaan enige tyd en vir jou enige gaan haal. Baie welkom, dis lekker dat julle hier is. Dis eintlik baie vreemde weer. Ek dink dis seker alwaar mens praat. En ek wonder nou, wat eet mens op 'n dag soos vandag? Is dit pannekoek weer of is dit melkkos weer? Vir my voel dit soos melkkos weer eintlik. Dis wat mens moet eet. Maar wat ook al jy geëet het vandag, dis lekker dat jy hier is. Daar is soveel ander plekke waar jy kon wees en jy het gekies om hier te wees. En ek seker hulle gaan 'n belewenis ook saam met ons hê hier vanaand. Maar as jy by die huis kyk en jy eet melkkos of 'n pannekoek, welkom vir jou ook. Julle moet asseblief dit kom deel met ons ook hierso volgende week. As julle moet raai, wat sal julle sê, wat se Sondag is dit vandag? Dit is ja, julle het reg geraai. Dit is Palm Sondag hierdie Sondag. So ons is nou in lydingstyd. So wat dit beteken is, ons tel al die dae af tot Jesus se kruisiging. En volgende naweek is Paasnaweek en dis wat ons juist vier. So daar is klomp goed wat volgende week gaan gebeur. Hulle sit sommer vir ons die afkondigings daar op, as jy nie omgee nie, dan sal julle sien, daar is regtig baie goed wat gebeur. So van maandag tot woensdag af volgende week het ons hier in die aand sulke meditatiewe dienste. So wat dit beteken is, dit stil word dienste. So daar is mooi musiek en ons lees 'n paar gedeeltes en mooi gedigte. En dit is regtig nogal lekker. En dit is 'n anderste ervaring om te hê. So kom, woon het saam met ons by. Dit is baie lekker. Dit is so 'n halfuur lank so 'n diens. En dit is maandag tot woensdag. En donderdag het ons 'n pasga-ete. So pasga is in die Ou Testament, voor die Israeliete nou uit Egypte uitgegaan het, het hulle saam geëet. Dit is daai aand waar die bloed teen hulle kozijne gesmeer is. Julle onthou daai van die 10 pla. En ons gaan 'n soortgelyke ete wat die Jode elke jaar eet om dit te vier, gaan ons donderdag eet. So as jy daarvan hou, is jy meer as welkom by ons aan te sluit. Jy moet net bespreek, maar daar sal nou 'n slide daar wees. En dan Vrydag, soos gewoonlik, het ons 'n kruis dra by Skuilkranskoppie. Dis baie lekker. So dis 6:00 die oggend en jy, as jy nie weet waar Skuilkranskoppie is nie, tik dit in op Google Maps en jy sal dit kry. Of soek net Trevorstraat, want dit is by die hekkie in Trevorstraat by Skuilkranskoppie daar waar ons gaan ingaan. So dis 6:00, jy bring jou koffie saam en bietjie beskuit en dan stap ons daar by die berg op en ons sing liedjies en ons gaan plan die kruis. Dis 'n baie lekker ding, so julle moet dit nie mis nie. En dan Vrydag het ons 9:00 'n diens hier in die kerk, 'n nagmaalsdiens. En dan die Sondag 7:00, dan gaan ons weer die kruis afhaal en dan gaan daar 'n tipe gesinsdiens, maar eintlik enig iemand is welkom daar. Dan gaan ons daar 'n diens hê op die koppie, maar ons begin eers 7:00 dan. So nie 6:00 nie, eers 7:00. En dit gaan 'n deel van 'n piknikdiens wees. So jy kan jou piknikmandjie saambring en dan gaan ons weer na die koppie toe. En dan het ons ook 9:00 in die kerk 'n opstandingsdiens. En dan moet jy ook blomme saambring en mooi wit helder klere aantrek om Jesus se opstanding te vier. So daar's ons genoeg rede om kerk toe te kom die volgende ruk. Daar is baie dienste wat jy kan bywoon, maar die pasga-ete, dit gaan regtig lekker wees, maar jy moet bespreek daarvoor asseblief. Op ons website sal jy sien, daar is 'n link wat jy net jou besonderhede moet invul. Enig iemand is welkom, dit is nie, dit is regtig nie 'n gemaklike ete. So, jong mense, ou mense, enige mense, dit gaan 'n ligte ete wees. So, ons gaan actual lekker kos ook saam eet. So, kom kuier asseblief saam met ons. En dan opstandingssondag, paasondag, dan moet julle vrolike klere aantrek en blomme bring, want dan versier ons die kruis mooi vol blomme en ons vier Jesus se opstanding. En dan die deerkollekte vanaand, sal jy sien daar's so 'n dingetjie by die deer, dit gaan vir Huis vir Almal. Nou ons is betrokke by Huis vir Almal, dis een eerste rust en ons het 'n ruk terug, het ons fondsinsameling gehou en ons kon vir 'n tent kry, nou hou hulle kerk in die tent, maar nou kort hulle stoele vir die tent, so daar's die tent. Hulle het nou intussen matte gekry by die Atterbury Theater. Dis soeke groot blokke matte wat hulle nou in die tent het. Maar nou is die volgende ding wat hulle kort is stoele. En dis waarvoor die fondsinsameling is. Ek dink die stoele wat hulle wil koop is R34 'n stoel. So dis nou nie baie duur nie. So
mens sal actually een hele paar stoelen kan kry met deerkollekte, so onthou asseblief daarvan. En deel van huis vir allemaal, hulle kort ook een gasverwarmer, want ons kry hier so koud en hulle hou in die tent uit hulle kleuterskool in die week. En dan, as jy ene het wat ook rondleef by die huis, contact vir Dominie Nico, en dan sal hy met jou reel om hom te kry. En dan het ons ook een Kroeks naschoolcentrum hier in Silverton, daar ook weet julle daarvan. En deel daarvan is een toebroekie project, waar ons vir die kinderkies wat daar elke middag is, broekies gee. So as jy ook lus is om een keer een maand broekies te maak vir 65 kinders, dit hoef erg nie iets fancy te wees nie, dan kan jy vir Marina contact, daar is haar nommer. Of jy kan net na die tyd vir my kom vra, dan gee ek ook die nommer vir jou, as jy ook lus is vir so iets. Dit kan een hele groep mense saam wees wat dit doen, dit kan jy op jou eie wees, so dink asseblief daaraan, dit is nogal een lekker manier om betrokke te wees by die gemeenskap. En is dit die laaste ene, Willis? Daar is hy, baie dankie. Kom ons word vir 'n oomblik stil, en ek gaan vir ons, jylle sien, daar brand nog 2 kers, of eindelijk 3, so vanavond gaan ons die tweede laaste kers uitblaas, en vrijdag dan blaas ons die laaste kers dood, en dan is dit donker, want dan is Jesus wat gesterf het dan. So kom ons word vir 'n oomblik stil, en kom in die oomblik in, vergeet van die reën en wat jy nog hierna moet doen, en word net rustig, wees net hier, vir 'n uur lang, wanneer ons saam gaan wees in Godse teenwoordigheid. Kom ons, maak ons oot. Dankie Here, dat ons vanavond hier saam kan wees in die naam, en ons sê vir dankie vir die lekker reën wat val, wat alles so vars en nuut laat voel. En dankie dat ons dit op 'n unieke manier in hierdie tyd ook kan vier, dat dit iets vir ons sê van u lewe, dat u na die pad begin, dat ons nou aftel die dae na u kruisiging toe. En dankie dat die reën ook iets simboliseer van Paasondag, volgende Sondag, waar u ons vier dat u uit die dood uit opgestaan het. Dat alles vars en nuut is. Maar help ons ook om iets te beleef van die tyd waarin ons nou is, tyd waar ons dink aan mense wat swaar kry, aan u wat swaar gekry het. En dankie dat ons dit ook kan wys met simbole. Amen. So die kerse wat ons doodblaas is Jesus se woorde wat hy aan die kruis gesê het. En die woorde wat hy gesê het terwyl ons hierdie kers doodblaas is die woorde tetelestai. Nou tetelestai is in Grieks, dit is volbring. Die prys is betaal. En ons gaan ook nou 'n lied daaroor sing. En na die lied gaan ek vir ons bid, maar hierdie lied sê eintlik come as you are. Kom net soos jy is, met al jou gebrokenheid en jou stikkendheid en jou foute en alles wat jy verkeerd gedoen het hierdie week, kom net en wees net hier in Godse teenwoordigheid. Jy is welkom net soos jy is. So kom ons sit sommer net so, dan sing ons hierdie lied saam. Sinner, come kneel. Earth has no sorrow.
Kom ons bid saam. Dank Here dat U ons na U toe kan kom, net soos ons het. Met al ons bagasie en al ons foute en dit waar ons bly is en dit waar ons skaam is en dit waar ons stres en dank Here dat ons dit net alles na U toe kan bring. En ons gee dit vir U, sodat ons dit nie saam met ons hoef te dra nie. Dankie dat die kruis 'n teken is daarvoor, dat U ons vry gemaak het. Dankie dat ons daaroor kan sing, dat ons kan sing van die grootheid. En as ons nou verder gaan sing, Here, ontvang ons eer as 'n offer vir U. Sien ons harte raak as ons sing en kyk verby ons stemme wat baie keer dalk 'n bietjie vals gaan wees. Maar sien ons harte raak as ons sing, Here. Amen. So ons het eintlik bietjie meer van 'n akoestiese set vanaand. Dit is baie keer lekker as mens nie te veel instrumente het nie, mens kan net eintlik lekker sit en sing. En dis wat ons vanaand gaan doen, is bekende liedjies op die volgende twee. So kom ons staan en dan sing ons lekker saam uit ons harte uit. Hier is my krag, hy is my bron en
Jy kan jou Bybel oopmaak by Johannes. Dis Johannes 12 in die Nuwe Testament. En ons gaan saam lees van vers 20 af tot 26. So as jy daar deur Johannes blaai, dan sal jy sien die so van vers 12 af gaan het oor Jesus wat nou daar in Jerusalem instap op die donkie. Dis 'n gedeelte wat ons redelik goed ken. Elke jaar Sondag vier ons hierdie Palm Sondag, waar Jesus met die donkie inry en die mense cheer en hulle gooi hulle klere en hulle waai takke. Maar die gedeelte wat ons vanavond gaan saam lees is nou net daarna. Dit gebeur nou net as Jesus dan, hy is op pad na Jerusalem toe en dit gebeur nou net as hy in Jerusalem is. So dit begin daar by vers 20. Daar staan, daar was ook een aantal Grieke onder die mense wat feest toe gekom het om te aanbid. Nou die feest was die Pascha feest. Dit was die feest wat die Jode gevier het. En dit is die feest wat ons nou donderdag op eet. Dit is daai Pascha feest. So die mense wat feest toe gekom het om te aanbid. Hulle het na Filippus, wat van Bethsaida in Galilea afkomstig was gegaan, en vir hom gevra, Meneer, ons wil graag Jesus ontmoet. Filippus het gegaan en het vir Andreas vertel. Andreas en Filippus gaan toe en sê dit vir Jesus. En daarop sê Jesus vir hulle, Die tyd het gekom dat die seun van die mens verheerlik moet word. Dit verseker ek julle. As 'n koringkorrel nie in die grond val en sterwe nie, bly hy net een. Maar as hy sterwe, bring hy 'n groot oes in. Wie sy lewe bo my lief het, verloor dit. En wie sy lewe in hierdie wêreld nie bo my lief het nie, sal dit vir die ewige lewe behou. As iemand my wil dien, moet hy my volg. En waar ek is, daar sal my dienaar ook wees. As iemand my dien, sal die Vader hom eer. So, dit is die gedeelte wat ons vanavond gaan saamlees. Nou, ek het nou hierdie week gedink, wie is die bekendste mens in die wêreld vandag? Wie sou jy sê, is soos die bekendste mens wat leef? Ek het gewonder, is dit dalk soos Donald Trump? Baie mense weet van hom, dalk soos Cristiano Ronaldo. Ek dink baie mense ken hom, want hy speel sokker. Wie sal dit wees, die bekendste mens wat leef vandag? En toe dink ek nou verder, wie is die bekendste mens wat nog ooit geleef het? Dink, wat sal het een sportster wees, een politicus, een actor, wat van Mandela? Hy is seker nogal iemand, of Leonardo da Vinci, wat van hom? Wat van iemand soos Michael Jackson? Dit is nogal, ek weet nie wat die antwoord is nie, maar meeste mense sê dat Jesus 10-1 die bekendste persoon in die hele geskiedenis is. En as jy daaraan gaan dink, dan maak dit nogal sin, want famous mense kom en gaan, daar is elke nou en dan nuwe famous mense, en daar is nuwe mense wat politieke goed doen, maar reg deur die geskiedenis weet mense van Jesus, nee, en wie Jesus is. En met hierdie storie wat ons nou vandag saam lees, eindelijk die palm deel waar Jesus nou instap in Jerusalem, lyk het nogal of Jesus eindelijk in daai tyd ook nogal bekend was, want soos hy in Jerusalem inry op sy donkie nou met hierdie ete waarna hy toe gaan in die stad, dan die mense gaan mal, hulle het palmtakke afgebreek soos hierdie en gewaai en in die pad voor hom neergegooi, hulle het mekaar rondgestamp dat hulle kan sien hoe Jesus verby hulle ry. Jesus was nogal die talk of the town, hy was soos bietjie van 'n celebrity, want nie lang voor hierdie het hy vir Lazarus uit die dood uit opgewek. So mense was fascinated deur Jesus en hulle wou sien wie Jesus is en hulle wou aan hom raak so 'n party van hulle. So daai dag toe Jesus daar inry, hulle nie 'n red carpet gehad wat hulle uitgerol het nie. Hulle het palmtakke gevat en daar voor Jesus neergelê. Dis wat die Matteus, Markus en Lukas se stories sê vir ons, het van hulle tot hulle klere daar neergesit het voor Jesus. Want hulle het gedink hy gaan hulle koning wees. Hy is soos hierdie big deal wat nou gekom het. En as mens verder lees, dan kom Jesus nou in Jerusalem aan, dan lyk het of hy nogal saamstem het met die mense, want ons nog toch mense wat nou self vir die disippels wil sê, hulle wil nou Jesus ontmoet. En dan sê Jesus vir hulle, die tyd het aangebreek, dat die seun van die mens verheerlik moet word. Nou wat beteken die woord verheerlik? Ek het in die woordeboek gaan kyk, en dit beteken bewonder, eer, prys, opgelig word. So Jesus sê eindelijk, die tyd het nou gekom dat ek bewonder moet word, dat ek opgelig moet word, dat ek geëer moet word.
Maar nou wonder ek, bedoel Jesus dieselfde as die skare wanneer hy praat dat hy verhef gaan word, dat hy verheerlik gaan word? Wil hy regtig hê wat allemaal anders hê as ons daai woord verstaan? En dit laat my nogal wonder, wanneer het jy dit gemaak in die lewe? Wanneer het jy nou arrive? Wanneer is jy suksesvol? Daar is seker nogal baie goed wat mense daaraan kan dink, maar jy het dit nogal gemaak in die wêreld as jy geld het, nee. As jy exotiek vakanties kan hou, as jy net woelies kos eet jou hele lewe, en as jy 'n grasnyer karretjie het, dan het jy dit gemaak in die lewe, nee. Dit beteken jy is ryk. En dis, jy weet wanneer jy dit gemaak het, as mense weet wie jy is. Jy hoef nie eers jouself voor te stel, jy weet klaar wie jy is. En dan moet ons nie van mag vergeet nie, nee. Mag is baie belangrik. Wanneer het jy dit gemaak? Wanneer jy klomp besluite kan maak en dit het 'n invloed op ander mense. Dink soos Elon Musk is nogal so 'n persoon, of Justin Bieber. Iets baie random, ek weet nie of julle gesien het 'n ruk terug nie, ek kan nie onthou hoe lank terug het was nie, het hy 'n foto op Instagram gepost van Crocs. En daai dag het Crocs se aandeelprys met iets soos 15% gestyg, net omdat hy dit gepost het. Hoe vreemd is dit nie, nie? Jy weet jy het dit gemaak in die wêreld as jy 'n post oor Crocs kan maak en mense hou nog steeds van jou daarna, nie? Dit beteken jy het dit gemaak in die wêreld. Maar kom ons erken dit, maar ek dink meeste van ons wil eintlik bietjie belangrik wees. Wil ons nie almal van ons wil so klein bietjie geld hê, ons wil so klein bietjie mag hê, ons wil meer verantwoordelikheid hê, ons wil invloed hê, jy wil dalk bietjie meer followers hê. Wie wil nie suksesvol wees nie? Wie wil nie verheerlik word nie? Wie wil nie verhef word nie? En ek dink baie keer dink ons, ag nee, ek is daarom nie so nie. Ek is gelukkig met my lewe. Maar as jy nou regtig gaan eerlik dink baie keer, dan as al 'n geleentheid nou is, die kans is eintlik nogal klein dat een van ons hier dalk die volgende Taylor Swift of wie ook al gaan wees. En ons is okay daarmee, maar as daar so 'n geleentheid kom en daar is 'n gaping vir jou om nou bietjie eer te kry en ryk te wees en belangrik te wees. Wie van ons sal dit nie vat nie? Ek dink nogal ek sal dit vat as daai moet kom. So roem, mag, eer, oorwinning, sukses. Ek wonder daai mense wat daar langs die pad gestaan het toe Jesus nou daar verby gery het op die donkie of hulle nie ook daaraan gedink het nie. Maar Jesus dink aan iets anders. Jesus sê die tyd het aangebreek dat die seun van die mens verheerlik moet word. Wanneer? Hoe? Wel, oor 'n paar dae in Jerusalem, aan die kruis. Dis Jesus se verheerliking. Jesus sê, ek sal verhoog word. En wat hy hiermee bedoel is nie fame en fortune en sukses en wat ook al nog nie, maar dis om letterlik verhoog te word en aan 'n kruis gehang te word. Dis nogal bad, nee? Sterf aan 'n kruis, is dit nou die teken dat jy dit gemaak het in die lewe? Jy is dood. Dalk is hy soos Van Gogh is of iemand, hy het mos eerst famous geraak na sy dood. Maar nou dink mense, is dit Jesus se ereplek? Jesus wat nou daar aan die kruis hang, is hy nou verheerlik daar waar hy is? Ek dink dis nogal bietjie in die teenoorgestelde rigting as wat ons dink wat dit beteken om verheerlik te word, om eer. In die Romeinse wêreld en in daai tyd toe hulle mense gekruisig het, dit was soos worst case scenario vir jou om dood te gaan. Dit is soos die ergste manier om dood te gaan. Dit is baie, baie vernederend. Dit is juist die slegste van die heel slegste se slegste mense wat hulle gekruisig het. So dit is baie ver van enige verheerliking of sukses of eer of enige iets af. En tog sê Johannes in hierdie gedeelte, dit is vir ons so, dat Jesus verhoog word, verheerlik word deur die kruis. Nie net letterlik nie, maar ook figuurlik. As jy nou deur die hele Johannes brief gaan lees in die Bybel, dan sal jy sien, dis 'n paar keer waar Jesus, of waar Johannes verwys na Jesus en die kruis en verheerliking. En nou dink ons nou hoe? Jesus verdien die grootste eer nie, ten spyte daarvan nie, maar as gevolg van die kruis. Jesus word nie verheerlik ten spyte van hy gelei het en dat het so sleg gegaan met hom nie, dis as gevolg daarvan. Nou hoekom? Jesus word geëer daarvoor. Nou dink mens hoekom? Was mens mooi gaan dink, daar's seker daar's twee tipes eer in die lewe. Die eer van mense
en die eer van God. En wanneer ons denk aan eer en succes en fame en invloed, dan denken ons nogal in eer van mensen. Als mensen naar jou opkijken, als jij succesvol is in school of sport, of als mensen graag zoals jij wil wees, als jou complimenteer, dis nogal die eer van mensen. En ons hou nogal van die eer. En dat is belangrijk, ons het baie keer al so klein bietjie motivering nodig, maar dit is om eer bij mensen te krijgen. Maar Jesus denkt niet aan één ding. En dit is die eer wat sy Vader vir hom gee. En deur die pad te loop waar Jesus hier begin op die donkie in Jerusalem inry waar hy nou gekruisig gaan word. Dis hoekom God vir hom eer gee, omdat hy dit gaan doen. So Jesus word vereer eerstens omdat hy gehoorsaam is aan God tot aan die dood om gekruisig te word. En die tweede ding hoekom Jesus vereer word is omdat hy onsself offer vir ander mense. Nou, jy kan nogal een groot empire bou, soos Jeff Bezos gedoen het met Amazon, en daarvoor sal jy nogal bekend wees, en jy sal klomp eer kry, maar jy kan ook nogal gekend word, en geëer word, as jy ander mense bo jouself plaas, as jy selfloos is, as jy 'n bietjie terugstaan, en vir ander mense goeders doen. En as jy mooi dink daaraan, dis eintlik baie van die flieks wat ons kyk, se stories, dis hoekom hulle sulke bekende flieks is. Nee, dink soos Hacksaw Ridge, ek weet nie of julle dit gekyk het nie, dis dalk bietjie violent, maar dit is 'n story waar die hoofkarakter ander mense bo homself kies, hy sit sy lewe in gevaar. Dink iets soos Avengers Endgame, Tony Stark daar aan die einde, hy offer sy lewe eintlik op vir sy vriende, deur om dood te gaan. Ek weet nie of julle Big Hero 6 gekyk het van Baymax nie, daar het, lyk soos 'n marshmallow mannetjie. Hy op die einde, hy offer ook homself op, om sy vriend te red. Daar is klomp sulke stories, nee, en daai type eer het baie meer waarde as mense se eer eintlik, nee. En dis eintlik daai eer wat Jesus verdien. Die kruis is eintlik die plek waar Jesus sy hoogste heerlikheid bereik. Want hy doen wat God vir hom vra en hy offer sy lewe vir ander mense op. Nou wat Jesus se kruis beteken, word eintlik in hierdie gedeelte gesê nie, maar dan gaan lees mens in die res van die Bybel, dan is daar soveel mooi gedeeltes wat sê dat aan die kruis het Jesus al ons sonde, al ons skuld, al ons foute, al die goed wat ons verkeerd gedoen het en nog gaan verkeerd doen, het hy saam met hom kruis toe gevat. En hy het saam met hom daar gedra, sodat ek en jy dit soos glad nie meer hoef te dra nie. Al ons skuldgevoelens en dinge wat ons oor sleg voel, wat ons dalk verkeerd gedoen het, of dalk meer moes doen, het Jesus saam met hom kruis toe gedra. En alles gevat, sodat ons niks daarvan hoef te dra nie. Saai gevoel van as jy diep asemhaal en jy sug net. Daai gevoel van vry wees. Dis wat Jesus se kruis vir ons beteken. Maar die fokus hier is nie op wat die kruis beteken nie, dis eintlik soos die gevolg daarvan. En die gevolg van die kruis is dat Jesus daarvoor vereer behoort te word. En dit moet ons ook doen. Dis hoekom ons Jesus vereer en verhoog, want hy gaan kruis toe vir ons. En omdat hy gehoorsaam is aan sy Vader. Nie vir iets wat hy self daaruit kan kry, vir fame en fortune nie. Maar nadat Jesus nou gesê het, hy word verheerlik, dan sê hy nou nog 'n ding, dan sê hy, as iemand my wil dien, moet hulle my volg. Nou denk, Jesus sê hierdie net voordat hy gekruisig gaan word. So wat beteken dit nou eintlik? Hulle moet my volg. Waarin moet ons Jesus volg? Volg ons hom dan na die kruis toe, dat ons ook gekruisig word. Gelukkig hoef ons nie gekruisig word nie, want Jesus het in ons plek gesterf. En dis wat ons met Paasnaweek nou gaan vier, nee. Jesus het in ons plek vir ons gesterf. Maar toch roep Jesus eintlik vir elkeen van ons op om hom te volg. En eintlik ons eer daarin te vind dat ons onsself prys gee vir God en vir ander mense. En ons volg Jesus eintlik op hierdie manier dat ons nie net leef vir die eer en die sukses en dit wat ons uit die lewe gaan kry nie, maar ons leef vir die eer wat God vir ons gee. En ons leef nie net vir dat ons het kan maak in die wêreld, dat ons net suksesvol wil wees, dat ons baie geld moet hê nie. Ons leef daarvoor om getrou te doen wat God eintlik vir ons vra.
dat ons, net soos Jesus, nie net lewe vir wat ons kan kry nie, wat vir ons belangrijk is nie. Maar ons lewe iets dieper in die lewe, iets wat soos meer sin gee vir ons lewens. En dis eintlik die pad van Jesus. En dis moeilik nogal om daai pad te volg, en dis hoekom Paulus later sê in die Bybel, as jy bietjie aanblaai, dan sien jy, as jy kies om Jesus te volg, dan moet jy sterf aan jouself. Nou dit beteken, jy moet eintlik sterf van die hele idee dat jy die middelpunt van die universe is. Dat jy dink die wêreld draai helemaal net om jouself. En as jy gesterf het aan jouself, dan leef jy nie net vir die eer van ander mense nie. En dit wat ander mense vir jou sê nie, of jy mik nie net vir mag en sukses en geld nie, maar jy leef tot eer van God. En dis ek een mooie woorde, wat super cliché is, is dit nie? Hoeveel keer het ons dit nie al gehoor nie, maar net vir jouself leef nie, maar leef vir ander mense, bo jouself. En dit is al vir cliché, want dit is so moeilik om het reg te kry. Dit is regtig nogal een groot uitdaging, nee. Dit is makkelijk om Jesus die eer te gee, om hom te bewonder dat hy vir ons aan die kruis gesterf het. En dis een van die redes hoekom ons kerk toe kom, ons sing liedjies en ons hoor preke en ons gesels saam en ons bid saam oor wat Jesus vir ons gedoen het aan die kruis. Maar die hele gedagte om nou ander mense bo jouself te sit, dit is nogal moeilik, nee. Dit is bietjie teen wat die wêreld vir ons leer, nee. Dit is nogal, as ons die keuse gegee word, kies ons makkeliker eerder onsself bo ander mense. Dit is nie eintlik so moeilik om dit reg te kry nie. Want as jy daar dink, dan gaan die lewe eintlik is daarop gefokus dat dit alles oor jou gaan. Dink aan die advertensies. Wat is daai buffelsfontein baardolie? Advertensie, bederf jouself. Dit gaan oor jou, nee. Dink CTM het ook nou die dag advertensie gehad van jy verdien 'n nuwe badkamer. Dit gaan oor jou, nee. Ek weet nie wie van julle Parks and Recreation gekyk het nie. Daar is ook so een episode waar dit net gaan oor treat yourself. Jy moet net jouself bederf, want dis waar die lewe gaan. Daar is eintlik nogal klomp mense wat sê dat die generasie, die mense wat nou leef, is eintlik die me generation. Dit gaan alles oor me. En as ek dink, dan is dit ook beteken nogal waar in my lewe. En as mens so in die wêreld dink, laat het mens nogal wonder, wat sit agter ons aksies beteken? Dit waarmee ons besig is elke dag. Sê nou maar, jy werk hard by die skool. Werk jy hard tot eer van God? Of doen jy dit so dat jou juffrou trots sal wees op jou en van jou sal hou? Of doen jy 'n goeie daad vir iemand anders, omdat God het vir jou vra om dit te doen, of doen jy dit so dat ander mense kan raak sien, wel, jy het nou hierdie mooi ding vir iemand gedoen. Probeer jy soos jou beste doen by jou werk, omdat jy bevorder wil word, omdat jy die social ladder wil klim, omdat jy eendag dit wil maak in die lewe, of doen jy dit omdat God vir jou die gawe gegee dat jy kan werk, die skills gegee dat jy kan werk. En dis op elkeen van ons van toepassing. Ek het vir myself gedink, probeer ek 'n goeie dominee wees, sodat mense van my hou, sodat ek promote kan word, of wat ook al, probeer ek 'n goeie dominee wees tot eer van God. En elkeen van ons kan daai nog in ons eie situasies van toepassing maak. Maar natuurlik is dit nou nie verkeerd om suksesvol te wil wees nie. Die bedoeling is nie om te sê dat, nee, jy mag nou nie hard werk nie, jy mag nie vir jou drome leef nie, maar partykeer word daai goed om eer en sukses en mag en 'n goeie werk en alles te hê, word so 'n groot ding dat dit alles waar ons lewens partykeer gaan. Dat ons hele wêreld daarom begin draai. En dan mis ons eintlik heeltemal die punt waar lewe gaan. Om so eer van mense te wil soek is soos om sop te eet met 'n vurk. Jy gaan nooit eintlik genoeg kry nie. Jy gaan altyd weer moet skep. Want ons altyd nog eer om te kry. Ons nog invloed om te kry. En dit gaan mense eintlik nooit versadig maak as jy so leef vir daai eer nie. En dis hoekom Jesus sê, weet jy nie, sterf aan jouself. Haal jouself eintlik so half bietjie uit die middelpunt uit. Soek jou eer by my. Nie by die res van die wêreld en wat
jij denkt wat hulle vir jou moet gee nie. Want die wereldse eer is eigenlijk leeg. Dit is oppervlakkig. Moet jou geluk daarin probeer vind nie, want jy gaan eigenlijk mis waar die lewe gaan. Jy gaan die diepte van die lewe mis. Leef soos ek dit van julle verwag. Dit is eigenlijk wat Jesus hier sê. Of jy nou bekend is of nie, of jy nou rijk is of nie, of jy nou suksesvol in die wereldse oë is of nie, dit maak nie saak nie. Leef op die manier wat ek vir jou vra. Leef vir my en leef vir ander mense. Sterf aan jouself en volg my voorbeeld. Dit is wat Jesus vir ons sê. Maar hierdie idee om te sterf aan jouself, dit klink bietjie depressing, nee. Sterf aan jouself. Maar as jy daaraan gedink, is het eindelijk nogal mooi. Dit is soos die manier hoe mens eindelijk ware eer en erkenning in die lewe kan kry. Dink daaraan, as jy soos vriendelik en ordentlik is in een situasie waar iemand anders soos helemaal hulle jy meer verloor het, gaan mense jou nie respekteer vir die manier hoe jy opgetree het in die situasie nie. Of as jy rarig uit jou pad uit gaan en soveel moeite doen om iemand te help wat in nood is, iemand te help waarmee dit sleg gaan, gaan jy nie in elk geval eer daarvoor verdien nie. Selflose acties waar mense hulle self tweede plaas, dit het baie meer diepte as hierdie oppervlakkige eer, wat ons wat suiker soek nie. En dit is ook om iemand soos moeder Teresa, julle weet wie sy is, sy is eintlik so 'n goeie voorbeeld daarvan, want sy is iemand wat ander mense voor haar gesit het. En dis hoekom sy so wêreldbekend is, net. Sy is iemand wat in Indië, daar in Kolkata, die slegste deel gegaan het, waar die armste mense is, en sy daar ander mense gaan dien. En dis my so goeie voorbeeld eintlik nie. Want mense wat kies om Jesus se pad te loop, word verheerlik. Hulle word opgelig, maar nie deur mense nie, nie deur oppervlakkige eer nie, maar hulle word deur God geëer. En dis hoekom aan die einde van hierdie gedeelte staan daar, as iemand my doen, sal die Vader hom eer. En dis eintlik al eer wat ons in die lewe nodig het. Die kruis van Jesus, wat ons nou met Paas naweek vier, is nie Jesus se vernedering nie. Dis eintlik Jesus se grootste eer wat hy daar kry. Dis Jesus se grootste verheerliking. En hy kies om aan 'n kruis te sterf vir my en jou. Selfloos. Sodat ek en jy kan lewe, maar hy nooi ons uit om eintlik in dieselfde patroon te lewe. Om ook dan selfloos te gaan lewe in die wêreld. So nou wil ek terugkom na my vraag aan die begin toe, wanneer het jy dit gemaak in die lewe? Wanneer het jy arrive? Dit gaan nog steeds afhang wie jy vra, nee. As jy die wêreld gaan vra, dan gaan hulle vir jou sê, jy het arrive as jy mag het en jy is suksesvol en jy het geld en jy het klomp followers of wat ook al. Maar as jy gaan vra deur Jesus se kruis, dan gaan jy 'n ander antwoord kry. Dan gaan dit wees dat jy dit gemaak in die lewe as jy God verheerlik. As jy leef vir iets of eintlik iemand groter as jouself, nee, as jy leef vir God en ander mense, uit dankbaarheid vir wat Jesus vir ons aan die kruis gedoen het. En dan sal jy eer kry. En is eintlik die enigste eer wat jy moeite werd is om te kry. So ek wil jou uitdaag, ek wil my ook eintlik uitdaag om dit te gaan doen, om te sterf aan onsself, om onsself bietjie uit die middelpunt uit te haal en God daarin te sit en dan so ander mense te dien. So kom ons gaan leef so. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons in so 'n spesiale tyd van die jaar kan wees met leidingstyd en dankie dat ons vandag Palm Sondag kan vier. En waar mense daar op Palm Sondag toe u daar nie staat ingeruid, so verkeerd verstaan het, hoekom u in Jerusalem ingaan, dankie dat ons kan verstaan waar het gaan. Dat u kies om vir ons aan die kruis te gaan sterf. En help ons asseblief om altyd die ware betekenis van die kruis te verstaan. En ons sê vir u dankie dat u ons vrygemaak het deur die kruis, en ons eer u daarvoor. Heere, ons vra dat u ons sal help, dat ons nie net sal leef vir ons eie eer nie. Nie net dit wat ons uit die wêreld uit kan kry, dat ons nie net sal leef vir mag en krag en om populêr te wees nie, maar dat ons sal weet dat die lewe oor dieper goed gaan. Dat ons eintlik vir u kan leef, vir u eer. En help ons om dit asseblief reg te kry.
help om te beklei daarteen dat ons onszelf altijd in die middel sit. Leer ons asseblief om tyd hier eerst aan ander mense te dink. Dat ons so een voorbeeld vir u in die wereld kan wees. By dankbaarheid vir u wat vir ons nuwe lewe gegee het aan die kruis. En herinner ons ook asseblief die volgende paar dae met groot leidingsweek en paasnaweek spesifiek daaraan. Elke keer wanneer ons een kruis sien, dat ons sal weet dat u selfloos opgetreed onder ons. En help ons om dieselfde ook te doen. Amen. Daar gaan nou geleentheid wees vir die dankoffers. Kan ek sommer so een of twee vrywilligers vra of julle net sal omgee om dalk te help. Dankie Jakku. En Marcel gaan vir ons iets op die klavier speel. Ons gaan nou een slotlied saam sing en dit is een ou bekende lied, maar ek dink nie dat is een mooier een wat pas by hierdie thema nie, en dit is Grote God aan u die eer. So kom ons staan en dan sing ons slotlied saam.
die graad 7 en die 8 van hulle het lekker wel gaan stap hierdie naweek. Hulle was op een staptuur weg en die rest van die groepe, ek dink ons gaan julle afgeef vanavond, want het is bietjie koud buiten ook. So het is nou paas naweek, dis daarom in die skoolvakansie, of nie in die skoolvakansie nie, so ek wil hulle graag uitnooi na alles wat gebeur in hierdie tyd. Dit gaan erg lekker wees en dan begin ons groepe weer volstoom die naweek, na paas naweek. Ons het dan ook een lekker groot sangdienst, Menlo Parkse hoërskool en laerskool koor, kom hier so, saam met ons sing. So dit gaan een baie lekker dienst wees, onthou asseblief daarvan, is die naweek na paas naweek. Ontvang die seën van die Here en kom ons gaan leven vir Godse eer en nie vir onszelf nie. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die nabijheid van die Heilige Gees saam met jou wees en bly. Amen.